Goeiedag, ek wil vanmôre met jou praat oor water. Water is 'n bron van lewe waarvan ons almal afhanklik is. Nou die Here nooi ons na hom toe om by hom die lewende water te ervaar. Dit te drink, dit ons eie te maak. Ons kry daardie water wanneer ons na die Here toe gaan en tyd spandeer met hom in sy woord. En wanneer die Gees van God ons vul en ons volmaak, ons word vol van daardie lewende water wat ons dors verkoop, wat ons van binne af skoon maak en dan deur ons vloei soos strome lewende water. Dit borrel op tot die fontein van die ewige lewe wat die Here aan ons gee. Hy gee vir ons hierdie water sodat ons daardie stroom van lewende water uit ons binneste kan laat vloei as 'n getuienis vir ander, sodat mense kan sien en ervaar dat die Here waarlik God is. Ons leef in 'n tyd wat mense in nood is. Ons leef in 'n tyd wat mense werklike behoefte het aan die lewe wat van die Here afkom. Kom ons spandeer tyd met die Here. Kom ons spandeer tyd met hom en laat toe dat daardie bron van lewende water ons binneste vloei en deurvul en deur ons uitvloei na buite toe, sodat mense deur hom aangeraak kan word. Kom ons wees getuies van die Here, soos hy dit bedoel het.